Dit is vandag Woensdag van die Groot Lydingsweek. In tradisie word hierdie dag dikwels Stil Woensdag genoem, want daar is geen rekord van Jesus wat in die publiek onderrig gegee het op hierdie dag nie. Maar in die skaduwees is daar enorme beweging. Vandag word gekenmerk deur 'n kontras wat ons tot in ons siel tref. Die kontras tussen die uiterste toewyding en die uiterste verraad. Aan die een kant het ons 'n vrou wat Jesus salf met olie wat 'n hele jaar se salaris sou kos. Sy mors dit letterlik op hom uit. Natuurlik is die disippels woedend. Hulle dink aan die geld, die effektiwiteit, die begroting. Hulle verstaan nie dat liefde soms irrasioneel moet wees nie. Aan die ander kant het ons vir Judas. Nou Judas is nie die monster wat ons hom dikwels maak nie. Hy is een van die 12. Hy het saam met Jesus geëet, die wonderwerke gesien, die preke gehoor, maar iets het geknak. Nou Borg en Cruzan suggereer dat Judas dalk die mees teleurgestelde disipel was. Hy wou 'n Messias hê wat Rome sou verdryf. Nie die een wat praat oor sterf nie. Wanneer Jesus nie in Judas se boksie pas nie, besluit Judas om beheer oor te neem. En is dit nie ook wat ons maar dikwels doen nie? Wanneer God nie antwoord soos ons wil hê nie, wanneer die lewe vir ons 'n curveball gooi, raak ons kwaad vir God en probeer ons eie transaksies agter die skerms doen. So Woensdag vra vir ons: Is jy bereid om Jesus lief te hê selfs wanneer hy jou planne in die wiele ry? Of is jou toewyding net so goed soos jou laaste gebedsverhoring? Naderhand skuif ons na die tafel waar die brood gebreek word, maar die vriendskap ook.